Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. In Matteus 14 vers 30 sê Petrus die volgende woorde: Here, red my. Hy was die een wat gevra het om uit die boot te klim. Hy was die een wat gesê het: Here, as dit U is, sê vir my om te kom. Hy het op die water geloop. En toe hy kyk na die wind en die golwe om hom sien, het die geloof wat hom eers gedra het, skielik in 'n oomblik verdwyn. En in die oomblik, toe die water oor hom toesak, het hy in desperaatheid drie woorde gesê: Here, red my. 'n Dringende, desperate uitroep van 'n man wat geen opsies gehad het nie. Vers 31 sê, en Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en hom gegryp. Dadelik. Drie woorde wat Jesus in sy spore gestop het. Petrus se gebed was eg. Hy het dit met alles in hom bedoel. Dink vir 'n oomblik aan die gebede in jou lewe wat die ergste gevoel het. Was dit die mooi gebede wat jy vooraf voorberei het? Of was dit die 3 uur in die oggend gebede? Die gebede in jou motor? Die gebede wat jy amper nie eers woorde voor gehad het nie, want daar was nie tyd om eers te dink daaroor nie. Vir meeste mense is dit die laasgenoemde. Want dit is die gebede wat uit dieselfde plek as Petrus ingekom het. Opreg uit die hart uit. Jesus reageer op sulke gebede. Elke keer. Hy reageer op jou hart, nie op die woorde wat jy gebruik nie. Dalk is jy vandag besig om in iets weg te sink. 'n Verhouding, 'n moeilike besluit wat jy moet maak, of dalk vrees wat besig is om jou te oorweldig. Jy hoef nie eers alles agter mekaar te hê voordat jy uitroep nie. Jy hoef nie eers die regte woorde, die regte tyd of in die regte emosionele toestand te wees nie. Drie woorde is genoeg. Wanneer dit opreg uit jou hart kom, sal God jou daar ontmoet. Here, ek het nie vandag alles bymekaar nie. Ek het nie eers die regte woorde nie, maar ek roep in opregtheid uit na U. Soos Petrus, sê ek vandag vir U, ek het U nodig. Ontmoet my asseblief hier. In Jesus naam bid ek dit. Amen.